Goeiedag geliefde en welkom by vandag se oordeenking van my en die hele beleefspan. Dis vir ons 'n enorme voorreg om tyd saam met jou te spandeer in God se woord. En vandag skop ons af met die derde week van ons reeks Klein dinge, groot verskil. Die afgelope 2 weke het ons gesels oor die krag van een woord wat jou rigting kan verander en toe oor die mag van ons gedagtes. Hoe dit wat jy dink jou lewe rig, nee, die rigting van jou gedagtes, en jou sterkste gedagtes bepaal die rigting van jou lewe. Nou hierdie week beweeg ons natuurlik aan na wat uit ons monde uitkom, nee, ons woorde. Nou ons lees in Spreuke 18 vers 21 die volgende: Woorde het die mag om lewe te gee of om dood te bring. Dis nogals intens, nee. Jou woorde het die krag om lewe in iemand te spreek, of hulle gees heeltemal af te breek. Dis soos wat Jakobus vir ons skryf in Jakobus 3 vers 3 tot 5 waar hy sê, hy gebruik eintlik hierdie beelde. Hy praat oor 'n klein stukkie metaal in 'n perd se bek, dis 'n stang, of 'n klein roer wat 'n massiewe skip kan beheer en 'n klein vlammetjie wat die hele bos in die brand kan steek. So, klein maar kragtig. Dalk het jy al self die pyn gevoel van iemand se dooie woorde. Jy sal nooit goed genoeg wees nie, of niemand sal ooit van jou hou nie, of ek wens jy was soos jou broer of jou suster, ek wens jy was net nie soos jy is nie. Of dalk het jy al self sulke woorde uitgespreek oor iemand anderste, en jy sit nou daar en jy dink soos, wow, dis hoe my mond maak, dis hoe my tong sny. Dalk oor jouself het jy al sulke dinge gesê, maar dan is daar die ander kant, lewegewende woorde, woorde soos ek glo in jou, ek is trots op jou, jy beteken die wêreld vir my. Sulke woorde bou op, genees, dit herstel, en hulle laat mense groei en net in 'n beter spasie. So dink gou aan hierdie, wat sou gebeur as jy hierdie week jou woorde begin dophou, soos jou bankrekening? Watter tipe woorde het jy die afgelope week die meeste gebruik? Was dit lewegewend of was dit dooie woorde, woorde wat vernietig? Hier's 'n eenvoudige, maar 'n baie kragtige beginsel. As jy niks lewegewends het om te sê nie, los dit liewer, bly net stil. Maar as jy iets goeds het wat jy dink, moet jy dit sê. Praat, maak jou mond oop. Die woorde wat jy gebruik bepaal die atmosfeer in jou huis, in jou verhouding, selfs in jou eie denke. Daarom gaan ons hierdie week leer om met wysheid te praat. Soos ons woorde lewe kan spreek, eerder lewe te praat as om af te breek en dood te spreek. Ek hoop hierdie week gaan jy saam met ons hardloop en ons gaan saam groei en ons gaan leer wat dit is om wys te wees oor wat ons praat. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, ek wil begin net vir U dankie te sê. Dankie vir hierdie dag, hierdie begin van die week. Mag ons in hierdie week opgeroep word om bewuslik te wees oor wat ons dink. Net Sondag het ons gesels oor die feit dat ons moet 'n gedagte audit doen. Ons moet dink oor wat ons dink. En vandag vra ek, Here, maak ons bewus van wat ons praat. Wat is die woorde wat oor ons lippe kom? Wat is die uitsprake wat ons lewer? Is dit opbouend lewegewend of spreek ons dood en breek ons af? Here, maak ons bewus van hoe ons praat, sodat ons gesond kan beginne praat en so anderste beginne lewe. Ek bid hierdie week, Here, vir guns, dat ons sal beweeg nader aan U en mag ons tonge ook tot bekering kom. Dis my gebed in die mooi naam van Jesus. Amen en amen. Geliefde, baie dankie dat jy inskakel saam met ons. Ek kan nie wag om jou môre te sien op hierdie platform nie. Gaan in vrede. Totsiens.